Maatjies, Tannie Lia is ook nou beskikbaar in Engels. Learn with Lia. So maak seker jy kyk, jy like en subscribe. Die skakel is net hieronder in die beskrywing. Learn with Lia. Sien julle daar! Hallo maatjies, my naam is Tannie Lia. En hoe spel mens dit? T A N N E E Tannie en L E A. Tannie Lia. Oh, en ek is vandag baie opgewonde, want ons gaan leer oor diere. Maar daar is verskillende tipe diere. So ons gaan dit opdeel in 3 groepe. Ons eerste groep is troeteldiere. En ons tweede groep wilde diere. En ons derde groep plaasdiere. So kom saam, dit gaan baie pret wees. Nou wat is troeteldiere? Troeteldiere is diere wat ons by die huis kan aanhou en vertroetel. Diere soos honde, katte, muise, rotte, hasies, voëls of selfs as jy baie braaf is, so slange maatjies. Ja. En wat is wilde diere? Wilde diere is diere wat in die wild voorkom, wat ons nie kan mak maak of maklik kan tem nie. Diere soos 'n olifant of 'n buffel. Maatjies, kan jy jouself net indink as jy 'n buffel by jou huis moet aanhou? Dit sal heeltemal chaos wees. En wat is plaasdiere? Plaasdiere is diere wat gewoonlik op 'n plaas voorkom waarmee 'n mens kan boer. Diere soos varke, skape, hoenders en koeie. En maatjies, plaasdiere is baie belangrik, want hulle verskaf vir ons voedsel. So kom saam, dan gaan kyk ons na al die diere en kyk of ons iets kan leer. Sommige diere bly by my en jou. Hulle speel in die tuin of jag 'n tou. Hulle swaai hulle sterte en hou hulle slim. Dis troeteldiere wat in ons hartjies klim. Diere is anders, elkeen spesiaal. Diere praat hul eie taal. Elke diertjie het sy huis, van olifant tot kleine muis. Sommige diere bly ver van hier, in die groot, groot bos of 'n diep rivier. Hulle is groot, hulle jag, hulle vlieg of swem. Dis wilde diere wat ons nie kan tem. Diere is anders, elkeen spesiaal. Diere praat hul eie taal. Elke diertjie het sy huis, van olifant tot kleine muis. Sommige diere woon op die plaas en saam maak hulle 'n Geweldige geraas. Hulle werk en wy in die son en reën. Dis plaasdiere wat ons borde seën. Diere is anders, elkeen spesiaal. Diere praat hul eie taal. Elke diertjie het sy huis, van olifant tot kleine muis. Maatjies, hier is ons nou in my eie huis om te leer oor troeteldiere. Hoor jy dit? Wat maak so? Net so, ons eerste troeteldier. En jy het reg geraai, dit is 'n hond. En 'n hond? Mooi, 'n hond blaf. Die hond wat julle nou net gehoor blaf het, is my hond en sy naam is Wagter. En hy is 'n labrador en 'n baie slim hond. Kyk gou hier. Wagter lê. Wagter sit. Wagter draai in die ronde, draai in die ronde, sit. Oh, mooi hond. Is hy nie oulik nie, maatjies? En maatjies, hoe spel mens die woord hond? Hond. H O N D. Hond. Maar hoe dan nou, want dit klink dan soos hond. Tannie Lia het 'n baie maklike manier om dit te onthou. Elke keer as jy wonder of 'n woord eindig met 'n d of 'n t, vra net vir jouself af, hoeveel is 2 van daai dier? Met ander woorde, 2 honde is nie honde nie, nee. Dit is honde. Honde. So met ander woorde, hond. Het jy ook 'n hond by die huis? 'n Hond soos Wagter? Maar dalk lyk hy net 'n bietjie anders, né, maatjies? Mens kry verskillende tipe honde. Groot honde en klein honde. Honde wat vinnig hardloop en honde met kort beentjies. Honde met lang hare en honde met kort hare. Honde wat diep en donker blaf. En honde met hoë skril blaffies. Het jy geweet honde kan ongelooflik goed ruik? Die polisie gebruik hulle selfs om mense of dinge op te spoor. En hoe sorg ons vir ons honde? Ons maak seker hulle het genoeg kos en water, 'n warm, snoesige bedjie om in te slaap. Ons moet hulle bad en selfs soms ook hulle tandjies borsel. En dan vir hulle baie oefening en meer liefde gee. Maak seker as jy met jou hondjie gaan stap, dat jy vir hom 'n leiband aansit. Maatjies, en daar op die bank lê my kat Sally. Oh, kyk net hoe lekker slaap sy. Ek sal haar nou baie graag wil optel om vir julle te wys, maar sy raak baie knorrig as mens haar wakker maak. En hoe spel mens die woord kat? K A T. Kat. Baie mooi. En as ons 2 katte het, sê ons katte. Dis hoekom ons dit spel K A T. Nie soos honde wat ons met 'n H O N D spel nie, nee maatjies. Och, julle is baie slim. En hoe maak 'n kat? Net so, 'n kat miau. En mens kry verskillende tipe katte. Katte met lang hare, katte met kort hare en selfs katte sonder hare. Het jy geweet dat katte 13 tot 16 ure per dag slaap? Geen wonder Sally lê so rustig op die bank en slaap nie. Maatjies, dit moet daarom vervelig wees. En hulle gebruik hulle sterte vir balans. Dis hoekom hulle soos ninjas hoog bo op 'n muur kan loop. Het 'n kat jou al gelek? Ja, dit voel nes skuurpapier. Hulle het sulke lekker growwe tonge. En daar's baie goeie redes vir dit. Die eerste rede is dat hulle lekker vleis met hulle tonge van die beentjie kan aftrek. En katte is baie skoon diere, so hulle gebruik hulle tonge om hulle self skoon te was. En hoe sorg ons vir ons katte? Kos en water? Jy kan 'n lekker warm snoesige bedjie koop, maar katte slaap sommer waar hulle wil. Of voor die televisie, op 'n bank, of lekker voor die kaggelvuur in die winter. Katte doen so baie oefening bedags. Hulle klim en klouter, so dis nie nodig om jou kat te vat vir 'n stappie nie. Maatjies, het jy al gehoor hoe maak 'n kat as hy gelukkig is? Luister. Ja, hy brrr. Of ons noem dit in Afrikaans die kat spin. So let bietjie op volgende keer. As jy 'n kat liggies streel, dan spin hy. Is dit nie fantasties nie? En maatjies, soos ons nou net geleer het, katte bad sommer hulle self. Maar as jy nou sien jou katjie is baie vuil, vra sommer vir mamma en pappa om te help. Tap 'n lou warm bad en was jou katjie silwerskoon. Maar net bietjie raad. Katte is nie so mal oor water nie. Ag, is katte nie 'n wonderlike troeteldier om te hê nie? Nou het julle al my troeteldiere ontmoet. Wagter die hond en Sally die kat. Ek is baie lief vir my troeteldiere en maak seker as jy troeteldiere het om vir hulle genoeg liefde te gee elke dag. Nou, kom saam met my na my gunsteling winkel, die troeteldierwinkel, en dan gaan kyk ons wat se troeteldiere ons nog daar kan sien. Maatjies, hier is ons nou in my gunsteling winkel. Die troeteldierwinkel. Hallo Tannie Lia. Hallo Rio. Oh, dis nou lekker om vir jou te sien. Jy is dan 'n baie oulike en vriendelike papegaai. Hallo. En maatjies, is die woord papegaai nie darm 'n lang woord om te spel nie? Kom ons spel hom gou. P A P E G A E. En die A A E maak die klankie ai vir papegaai. Papegaai. Papegaai, net so Rio. Maatjies, dit is so lekker om hier in die troeteldierwinkel te wees. En het jy geweet, 'n voël kan ook 'n troeteldier wees. En daar's verskillende tipes, soos byvoorbeeld 'n budgie, 'n kanarie en 'n papegaai. Papegaai! Is hulle nie mooi met al hulle kleure nie? Voëls kan baie sterk bande met hulle eienaars vorm. En voëls, soos Rio die papegaai, kan selfs leer om te praat. Is dit nie oulik nie? Kyk hierso. Rio, wat is jou gunsteling kos om te eet? Steak, Tannie Lia. Steak? Regtig? Nee man. Maatjies, hy is 'n lekker grapjas. Voëls soos die papegaai Rio eet voëlsaad wat jy sommer in die troeteldierwinkel kan koop. Dis baie gesond vir hulle lyfies. Rio, wat is jou gunsteling troeteldier in die troeteldierwinkel? Jaws die goudvis. Jaws die goudvis. Oh, maatjies, kyk. Hier is 'n pragtige goudvis. Oh, hulle word goudvisse genoem omdat hulle gewoonlik 'n goudgeel kleur het. En mens kan verskeie visse as 'n troeteldier aanhou. Vissies kan nie opgetel word nie, maar hulle is lekker om na te kyk. As ek kyk hoe mooi 'n vissie deur die water beweeg, maak dit my sommer kalm voel. As jy visse as troeteldiere het, moet jy altyd seker maak dat hulle tank skoon is en dat hulle genoeg kossies het om te eet. Maar wees versigtig om nie vir hulle te veel kos te gee nie. Vra dalk vir mamma of pappa om jou te help. Maatjies, en watter troeteldiere sien jy nog? 'n Hamster, net so. Hoe spel ons hamster? H A M S T E R. Hamster. En maatjies, hamsters is baie spesiale troeteldiere. Hulle slaap in die dag en is wakker in die nag. In die dag kruip hulle weg en is tjoepstil. En in die aand is hulle lekker woelig en jy kan hulle sommer hoor op hulle hamsterwielietjie. 'n Hamster kan hulle mondjie propvol kos stop. En hulle het baie sterk tande wat nooit ophou groei nie. Kan jy dit glo? Dit is hoekom hamsters spesiale speelgoed of takkies of iets het om aan te knaag, sodat hulle tande onder beheer bly. Is dit nie fantasties nie? Hamsters is nie die enigste knaagdiere wat mense as 'n troeteldier kan aanhou nie. Daar is ook muise, rotte, marmotte en chinchillas. In hierdie troeteldierwinkel kort daar 'n dier wat jy ook as 'n troeteldier kan aanhou. Ek het nou al oral gesoek en ek kry daai spesifieke dier nêrens nie. Weet jy van wat se dier ek praat? Kom ek gee vir jou 'n leidraad. Die dier se naam begin met 'n H. Nog 'n leidraad, reg, ek maak so. Die dier hop en hop en hop. Och, julle is heeltemal te slim. Net so, 'n hasie. Ek sien nêrens 'n hasie nie. En maatjies, hase kan ook as troeteldiere aangehou word. Hasies het 'n baie sagte pelsie, twee ore en die oulikste snoet. En wat eet hase? Net so, wortels, mal oor wortels, of jy kan sommer in enige troeteldierwinkel kan jy vir jou haas pilletjies koop. Kom ons sê gou vinnig 'n gediggie op. Hendrik Hasie. En hy gaan so. Hop, hop, hop. Hendrik Hasie hop. Verby die huis en oor die hek, hop jy selfs jou oortjies strek. Hop, hop, hop. Hendrik Hasie hop. Kan jy hop soos 'n hasie? Ek is seker jy kan. Hop, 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 hop. Maatjies, wat se dier sien jy nog? Hy's lank en glibberig. Net so, 'n slang. En hoe spel ons slang? Slangetjie. L A N G. Slang. En het jy geweet, nie alle slange is gevaarlik en giftig nie. Slange kan ook troeteldiere wees. Slange is koudbloedig en daarom moet hulle partykeer lekker in die sonnetjie bak om vir hulle energie te gee. Kyk net hoe mooi is slange. Hulle het die mooiste kleure en mooiste patrone. Net soos hierdie groen slang. So as jy braaf is en nie gril nie, kan jy vir jou 'n vriendelike slang kry om te versorg. Net soos mense, het diere ook hande, voete, 'n neus en 'n mond en hare. Maar ons noem dit bietjie anders. So kom ons begin deur om te kyk na 'n hond. 'n Hond het 'n pels, 'n snoet en pote. Ja, nie hande of voete soos mense nie, nee. En kom ons kyk na 'n voël. Het 'n voël 'n pels? Nee, ek dink nie so nie. Maatjies, 'n voël kan vlieg. So 'n voël het vere. En 'n voël se voetjies noem ons sy kloue, sodat hy lekker kan klou aan 'n takkie as hy op dit sit. En 'n hamster? 'n Hamster het ook 'n pels, 'n snoet en pote. Maar wat nou van 'n slang? 'n Slang. Het 'n slang pote? Nee. En kloue? Nee, 'n slang het nie. 'n Slang het nie pote of kloue of bene nie. 'n Slang het skubbe. Het 'n slang 'n snavel? Nee, 'n slang het nie 'n snavel nie. 'n Slang het neusholtes. Maatjies, wat is hier op my gesig? 'n Snor. En het julle geweet, diere het ook 'n tipe snor en ons noem dit snorbaarde. Dis klein haartjies op hulle snoet, soos byvoorbeeld 'n kat. En snorbaarde is baie gevoelig. Diere gebruik dit om mee te voel. Dis amper soos klein vingertjies. So moet nooit aan 'n dier se snorbaard trek nie, hoor. Dis baie eina. Maatjies, ons het nou so baie geleer oor troeteldiere. Groot, klein, diere met vere, diere met pels, diere met pote en diere met kloue. Kom ons kyk of Rio die papegaai mooi geluister het. Rio, wat noem mens nou weer jou voete? Kloue, Tannie Lia. Baie mooi, Rio. O, maatjies, hy het baie mooi geluister. Kom ons vra vir hom nog een. Rio, en wat noem mens jou mond? Skwak, dit is my snavel, Tannie Lia. Baie mooi, Rio. Maatjies, nou moet ons hom vasvra. Ek gaan hom probeer vasvra, kom ons kyk. Rio, wat noem mens die hare op jou lyf? Kwak, ek het nie hare nie, ek het vere. Baie mooi, Rio, ek is trots op jou. Jy het baie mooi geluister. Elke dier maak 'n klank, geluid. en wys wie's baas. As jy 'n hond is, kan jy blaf, woef, woef. As jy 'n kat is, kan jy miau, miau, miau. As jy 'n muis is, kan jy piep, piep, piep. En as jy 'n slang is, kan jy sis. Elke dier maak 'n klank, geluide wat raas en wys wie's baas. As jy 'n hond is, kan jy blaf, woef, woef. As jy 'n kat is, kan jy miau, miau, miau. As jy 'n muis is, kan jy piep, piep, piep. En as jy 'n slang is, kan jy sis. Elke dier maak 'n klank, geluide wat raas en wys wie's baas. Elke dier maak 'n klank, geluide wat raas en wys wie's baas. Troeteldiere groot en klein, maak die wêreld mooi en rein. Honde waai hul sterte bly, katte spin en skuur teen jou sy. Voeltjies fluit vrolik liedjies en vissies swem en blink in die water so liefies. Hasies hop so lig en vinnig en hamsters hardloop lekker geheimsinnig. Slange seil salig voort en papegaai praat nog 'n snaakse woord. Elke troeteldier, snavel of snoet, poot of klou, is gemaak om lief te hê vir my en jou.